Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. En baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie week saam met julle te kan begin in gebed en dan ook so die naweek af te sluit in 'n gebed. Ek hoop julle het 'n regtig baie lekker naweek gehad en julle is uitgerus vir hierdie dag en hierdie week wat voorlê. Kom ons bid lekker saam. Vader, in Jesus naam, alle eer, lof en heerlikheid. Vader, ek kom na U toe in U kosbare naam en ek sê vir U so dankie vir die voorreg om 'n nuwe dag en 'n nuwe week te kan betree. Baie dankie, liewe Here, dat ek die voorreg het om vir my boetie en sissa te kan bid. Liewe Here, ek bid U hand oor elke boetie en sissa wat hierdie gebed ontvang. Liewe Here, mag U hulle bederf vandag, liewe Here, met U vreugde en U vrede wat alle verstand te bowe gaan. Ek bid, liewe Here, vir 'n seën oor hulle in Jesus naam. Dankie vir die naweek, liewe Here, wat ons kon hê. Dankie vir rus en dankie vir alles wat ons kon doen, liewe Here, waarvoor ons nie altyd kans kry nie. So dankie daarvoor. Vader, ek bid vir hierdie dag. Mag elke boetie en sissa gevul wees met krag en met wysheid vir dit wat voorlê, vir dit wat hulle moet doen en vir dit wat hulle aanpak. Here, ek bid in Jesus naam dat daar 'n seën sal wees oor hulle werk, dat daar 'n seën sal wees oor hulle besigheid. Asseblief, Here, ek bid vir 'n oorvloed van kontrakte, 'n oorvloed van kliënte in Jesus naam. Asseblief, Here. Vader, mag dit wat hulle hande vind om te doen suksesvol wees. Ek bid, liewe Here, dat hulle die vrugte sal pluk van hulle arbeid, dat hulle sal uitkry wat hulle insit in Jesus naam. En mag, liewe Here, dit wat in Jesus se naam gedoen word voorspoedig wees. Asseblief, Here. Vader, vir die week, ek bid dat U goedheid en guns op elke boetie en sissa sal rus. Ek bid, liewe Here, dat U genade hulle sal volg en, liewe Here, mag hulle net kan getuig van Jesus Christus deur hierdie week. Ek bid, liewe Here, dat alles wat hulle gaan doen en sê, mag hulle dit tot verheerliking van die naam van Jesus doen. Vir elke boetie en sissa wat hierdie week verjaar, bid ek, liewe Here, dat hulle dag spesiaal sal wees. Ek bid, liewe Here, dat hulle sal weet hulle is geliefd. Ek bid, liewe Here, vir 'n jaar van voorspoed wat voorlê. Ek bid vir 'n jaar van sukses, 'n jaar van goedheid en van guns. Liewe Here, ek bid dat U hand oor elke een sal wees in die nuwe lewensjaar. So ook, liewe Here, bid ek vir elke huweliksherdenking. Vader, mag hulle liefde van krag tot krag gaan. Mag hulle liefde sterker en sterker word. Ek bid vir 'n eenheid tussen mekaar. Ek bid vir goeie kommunikasie. Ek bid, liewe Here, vir wat daar ook al is wat hulle huwelik wil kom steur, liewe Here, bind ek nou in Jesus naam en ek vra in U naam dat U, wat die rots is waarop hulle huwelik gebou is, hulle vesting, liewe Here, dat dit so 'n impak sal hê dat hierdie dingetjies wat wil kom verwoesting saai, sal verdwyn in die naam van Jesus. Vader, skenk asseblief vir elke boetie en sissa vanaand met 'n soete nagrus. Ek bid dat elke een goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en dan weer verfris en versterk môre opstaan met nuwe krag. Mag hulle kalmte en rustigheid beleef tydens hulle slaap in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief elkeen deur hierdie dag en ook so deur die week, en ek bid die hand van veiligheid oor elke boetie en sissa vanaand. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie, Vader. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n wonderlike dag en 'n geseënde week hê en ons bid môre weer saam. Totsiens julle.